Een mooi tuin vol skoenlappers is rustplek vir jou siel, maar sukkel jy om hulle daar te kry? Hier is Willie met raad. Insekte in die tuin kan vir baie tuiniers 'n glurige storie wees, maar dit is so belangrik om hulle tuin toe te lok vir 'n gesonde ekosisteem in 'n organiese tuin. Elkeen het sy taak om te verrig. Soos daar die bye wat vir voorplanting en bestuiving sorg, die besies hou die luise in toom, en dan is daar spinnekoppe wat die muggie en muskietgetalle afbring. En dan die insek wat ons allemaal in ons tuine begeer, bekoorlike vlinders. Nou hier is die tuin vol plante om hulle te lok. Goras, wat die vlinderbos is, plumbago wat met sy helder kleure en sagte geur onweerstaanbaar vir vlinders is, nicotianas met hulle heerlike nektar, en dan die hebbie met sy borselagtige blommetjies wat nog 'n lekker nai vir die skoenlappers is. 'N splinter nuwe toevoeging tot ons skoenlappertuine is hierdie nuwe Buddleias, die Buddleia bus. Hy word ook genoem die skoenlapperbos, en ek sal julle regtig aanraai om een van hulle aan te skaf. Dit kan net 'n treffer in die tuin wees. Hulle is geharde plante, hulle kan regtig minus temperature hanteer, immergroen, 'n lekker kompakte bos met die mooiste kleure wat reg deur die jaar blom. Dit wissel van pers na magenta na sagte room, 'n heerlike geur aan hulle en vreeslik maklik om aan die gang te hou. So ja, gaan soek gerus 'n plekkie in die tuin vir jou eie skoenlapperparadys.